Who heb je in Almeida? Baie welkom by De Vonk. Vreeslik dankie dat julle feature saam met ons in ons eerste issue van ons Vonk Lifestyle e-magazine. Dit is vir ons absolute eer om met julle gesels vandag. Dankie dat julle die tyd beskikbaar gemaak het. Ja, Kobie, ek dink kom ons spring sommer met jou in die diepe waters. Jy is die wynmaker by Villian Family Wines. Vertel ons bietjie meer oor jou. Hoe lank maak jy wyn? Hoe lank is die plaas al aan die gang? Ja. Nee, dis omtrent so, as om 'n glas met wyn met skink om nou die storie tot sy volle waarheid te kry. Ja, dit het maar begin as 'n kind het ek ek my pa het nou nie self geboer met wingerd nie, maar my oupa het en dit het maar daar was hom baie daar met familie en so aan te doen gehad en dan op vakansies by die wingerdplase gewees. En ja, toe daai maar by musiek maar in 'n mate by my pos gevat. Ek het toe gaan studeer vir wyn maak by Elsenburg op Stellenbosch en toe begin my loopbaan en verskeie kellers gaan werk, onder andere by Sonnebloem, by Landskroon, by Spier, later by Gabrielstoof en in 2015 het ek in Elnet toe Villian Family Wines gestig. En ja, so dis waar ons vandag is. Met Villian Family Wines. Ag, hoorie, dit is fantasties. Ek kan nie wag om Kaap toe te kom en bietjie daar by julle te kom kuier nie, hoor. Ek het absoluut verlief geraak op julle nuwe reeks. Al net het vir my gesê dis julle nuutste reeks wat julle gelaunch het. Vertel ons 'n bietjie meer oor julle seerower reeks, die konsep. Wie het aan hierdie idee gedink, want dit is net absoluut fenomenaal. I am completely in love with the art. Dit is net, dit is besonders, besonders mooi. So vertel ons 'n bietjie meer oor julle nuwe reeks. My fokus is maar op die wat binne in die bottel is, maar die hele konsep is maar regelik Elnetse, dis is 'n baba. So ek gaan dit afvaag om daai vraag te antwoord. Is jy die kreatiewe een almees? Ja, ek probeer. ons het dan goeie hulp ook gehad met ons ontwerper en goed wat ons mooi gehelp het. Maar ek en Kobie wou graag 'n reeks begin waar ons 'n bietjie meer pret inbring by wyn, sonder om van die kwaliteit afstand te doen. So ons wou 'n reg Suid-Afrikaanse label vir 'n dag mee kom. En met die hele gesprek oor nou wat is Suid-Afrikaans, het ek en hy begin om die name van die wyne soos Billebak, Carnival, Fabon, ons het dit so een en weer tussen mekaar gespeel en ons het eintlik met 'n hele lys van name voor in dag gekom. En toe het ons nou al hierdie name en ons nou wat nou? Wat doen 'n mens met al hierdie name? Great name, jy kan tog nie 20 wyne uitbring elkeen met 'n naam nie. En ons het toe met die gedagte gekom ons is dit belangrik om ook die oorsprong van die wyn te weet, 'n kern te gee daarvoor en te sê okay, ons is in die Hoge Bay area. Nou het ons al hierdie Afrikaanse name, hoe gaan dit nou laat werk? En op die ou end het ons 'n gedagte gekry, maar dit klink vir ons as 'n plesier oor sien langs die kus. En en daarvandaan het ons die elke etiket het ons 'n naam gegee, so Billebak het toe Ben Billebak geword en Rabidoo het toe Rosa Rabidoo geword en so voort, soos wat die hele reeks is en ons het toe probeer om daai name te personifiseer. Dis 'n groot woord. Maar ons wou elke karakter as mense aan Zak Skoppejak dink en hulle sien die etikette, moet hulle dadelik weet wat 'n persoonlikheid uit daai ou. En elke karakter in ons reeks is soos dit. Jy weet onmiddellik wie is Joe Fabond, net met die naam en karakter wat voor op die bottel is. En so het dit alles ontwikkel en gegroei en vorm aangeneem. Natuurlik dan Kobie, jy moet nou weer inkom met die wynkant, want hy dit is waar die kwaliteit van daar of die wat dit waar dit nie agterbly nie. So ja.
Ja, ons kan seker baie oor dit uitbrei, maar ons is baie passievol oor die reeks. Natuurlik gaan ons moontlik die eerste koper kry met die komiese vooransig van die etiket en die gevoel van die verpakking en so aan. Maar my werk is om daai selfe koper weer terug te kry vir die tweede keer en dis waar die kwaliteit van die wyn natuurlik die grootste rol daar gaan speel. Soos Jan net ook nog uitgewys het, ons wil graag die oorsprong van die druiwe is vir ons kern belangrik en dit is altyd die kern konsep vir enige premium of goedgemaakte wyn is waar kom die druiwe vandaan? En ons is baie bevoorreg om natuurlik hier teen die kus te wees. Ons is so te sê 14 km van die Atlantiese Oseaan af. Met al daai wonderlike invloede van die see af op die wingerde en goed so ons is trots daarop en ons probeer dit ook so in die bottel vas te vang. So die wyn moet dan natuurlik van hoë kwaliteit wees. En ons is ons kry nogal eers daar reg om dit 'n erkenning te kry daarvoor. En sê vir my het julle julle spesifiek hier oor reeks het julle al enige toekenninge vir julle wyne ontvang? Ja, nee, ons is ons het vir die jaar het ons begin met 'n Sonja Blank en nou Sarel Simons, ons het hom ingeskryf vir internasionale kompetisie. Ons is 'n bietjie seker arrogant of wat ons dit kan noem en op uitdagend en het hy in Brussels in België hy 'n silwer medalje gewen wat nou baie goed is. Natuurlik wil jy goud hê, maar vir jou eerste reeks wat silwer wen en dan net ons baie genot daai geput om te sien watter ander vooraanstaande Sauvignon Blanke in Suid-Afrika het ook silwer gekry. So Sarel het met 'n paar groot baie fancy name skouers geskuur en dit was ons pret dat ons daai getap het en dan natuurlik onlangs het Rosa, ons het nou hierdie jaar besluit om Rosa 'n Syrah gedrewe rosé te maak. En ons het hom ingeskryf vir die Syrah assosiasie se jaarlikse challenge. Die assosiasie het so 270 plus produsente wat Syrah verbou in Suid-Afrika is deel van die assosiasie en elke jaar doen hulle so 'n challenge tussen die lede. Waarin dan nou 10 of 12 van die beste Syrahs is toeken en dan ook 3 Syrahs versnitte en dan net een enkele rosé wen dan nou die beste rosé en Rosa het hierdie jaar met daai lof weggestap. So ons is baie trots op haar dat sy dit kon uitkry. Ek love dit hoe julle oor julle wyne praat. Ons is so trots op haar. Jy weet sy ou Rosa, sy's deel van die familie en ag jy hoor dit is vir my baie opgewonde en jy weet ek dink julle name ook kudos to you guys want dit is ek dink dit bring soveel herinneringe terug. Ek wil nou nie ons ouderdomme weggee nie, maar so Sarel. Ek meen Sarel is deel van ons lewens en hier's ons nou kan jy nou sit en ek kan nie waag om 'n Sareltjie oop te maak en te geniet en vir my kinders te vertel die Sarel Seemonster en ons weet toe ons klein was, wie was hy gewees en weet wat ek dink net jy iets so uniek en spesiaal hier beet nê en jy het nou genoem Obie hulle wou was 'n bietjie arrogant. Ek dink nie dit is arrogant nie, dit is glad nie. Ek dink dit is iets waarop jy absoluut trots kan wees. En ja, ek hoop Sarel, Rosa en die res van die bende maak nog groot amok anders. Hulle ook al gaan, maar oor die rarig. Dit is absoluut fenomenaal. En dan sê ek vir my, waar kan ons lesers of ons kykers, waar kan hulle julle wyne in die hande kry? Het julle 'n aanlyn winkel? Ek koop julle al in die winkels hier in Gauteng. Ons is ek ons op hier in Gauteng. Ek is in Gauteng. Sê bietjie vir ons waar kan ons julle wyne in die hande kry? Ons is by julle kom. Is dit hoe dit werk? Ja, asseblief, kom na ons toe. Ons prelokaal is hier op die plaas 6 dae 'n week is ons oop. Mense is welkom om die hele reeks te kom proe hier by ons. Dan ons sommer in persoon vir ons te ontmoet. Baie keer bied ons sommer self die proe aan. So dis lekker as die wynmaker ook sommer kan instap en jou glasie vol maak. En dan natuurlik die maklikste manier is om as jy ver is soos julle daarbo, dan kan julle maar net op ons aanlyn winkel gaan. Dis www.billionwines.com. En daarop is ons wyne beskikbaar. Ons
versprei nasionaal, so enige plek in die land kan ons julle wyn aflewer. Hoor jy, fantasties. Dit was so, so lekker om met julle te gesels vandag. Alnet, Kobie, dankie vir julle tyd, dankie vir julle passie. En dit kom deur uit 'n mensewerk. When you are passionate about something, dit skyn uit deur en is absoluut iets om trots te wees. Ek sê vir julle baie dankie en ek hoop ons lesers en ons kykers geniet julle en julle wyne net so baie. Maar ja, ek hoopendlik kan ons bietjie binnekort kom kuier en dan drink ons daar 'n seere oor reaksie daar saam met julle. Dit was fantasties. Baie dankie vir julle tyd. Hoor. Baie dankie vir die voorreg. Baie dankie.